Goeiedag, die voorreg is so groot om u te groet in die naam van Jesus vanoggend. Baie welkom en 'n hartlike goeiemôre. Kom ons kyk wat die Heilige Gees vandag vir ons instoor. Die opskrif van my boodskap is: let op, Jesus hoor jou gebed. Ek wil vandag hierdie saak met by wyse van 'n storie vir u vertel. Daar was eendag 'n man, gelowige man, en hy het gebid en die Here gevra vir twee dinge. Hy het vir die Here gevra vir 'n goeie werk en hy het vir die Here gevra vir 'n goeie vrou. Die volgende dag toe hy die koerant oopmaak, die eerste ding wat hy sien, sy oë val op 'n werk. En dit is absoluut die werk waarin hy gekwalifiseer is. En hy dacht vir homself, dit is 'n besturing van die Here af. Ek gaan my nou klaarmaak en aantrek en my CV kry en ek gaan na hierdie plek toe gaan. Hy doen dit alles en hy klim op die trein en hy kom by die plek. Toe hy instap, toe staan die plek vol mense, wat ook wag om die onderhoud te doen vir die werk. Die man het so gestaan en kyk en hy het kwaad geword. Hy het ongeduldig geword. En hy sê, ag nee man, ek sal nooit hierdie werk kry nie, hier is te veel mense. Hy draai terug en hy klim op die trein weer terug huis toe. Terwyl hy op die trein is, kom haar dogtertjie na hom toe. Sy bring vir hom 'n pragtige rooi roos. En omdat hy so ontstoke en ontmoedig was en omgekrap was, vat hy die roos en hy gooi dit daar in die hoek. Meiskie draai om en sy gaan sit weer. Die man kom ontstoke by die huis en hy's regtig omgekrap in sy gees en in sy siel. En hy loop soms so kop onderste bo met arms wat so hang. En hy gaan na sy binnekamer toe en hy sê, en hy begin weer bid en hy sê, Here, ek weet nou nie, daai werk was spesiaal vir my doen, hoekom wil U nie hê ek moet hierdie werk kry nie? En ook, ek het ook nie die vrou gekry, of eers gesien, wat ek voorgebid het nie. En as doodse stilte, die Here antwoord hom nie terug nie. Daai aand in sy slaap, verskyn die Here in 'n visioen aan hom. En die Here sê vir hom, word wakker, en luister mooi. Daai werk, onderhoud waarna jy toe gegaan het, daai werk was joune. Maar jy wou nie wag nie. Jy wou nie 'n bietjie moeite doen om daai werk te kry nie. Jy was te ontstoke, te ontmoedig en op die trein terug huis toe. Daai meisietjie wat vir jou die rooi roos gebring het, dis 'n rooi roos wat ek vir jou gegee het. Jy moes daai rooi roos gebruik het, om die vroutjie wat langs jou te sit vir haar te gegee het, want dit was jou toekomstige vrou. Dit was alles wat jy gesoek het in 'n vrou. Maar jy toegelaat dat die situasie waarin jy was by die werk, by die onderhoud, jou hele dag omkrap. En jy het nie net 'n bietjie geloof toegepas nie. Jy weet in in Johannes 10 vers 9 sê die Here, ek is die deur. En die wat deur my ingaan, sal gered word en sal die ewige lewe ervaar. Dink bietjie mooi daaroor die volgende keer as jy bid oor iets. Moenie altyd die groot wonderwerk verwag nie. Hou u geestelike ore, oë en gedagtes oop vir dit wat die Here in u lewe doen. Hy stuur dalk vir u 'n reddingsbootjie, maar u wil wag vir die wonderwerk. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie saak by u. Brood en water 5 minute woord seëngroete en weet net, Jesus hoor u gebed. Amen.